Hier het 'n date met Dr. Butler. Dis nie 'n date nie. Sy gaan nog my dankie sê. Tensy hy besluit om hy te chicken. Chicken. Nee, die hele situasie het hom verskriklik ontstel. Moet dan ons by die huis gebly het en nie aangedring het om in die ambulans te klim nie. Is dit die vlak van meegevoel waarmee jy te werk gaan? Ek het iets nodig. Almal het iets nodig. Jy gaan meer spesifiek as dit moet wees. Ek kort te kan. Dr. Jonker is so gaaf. Hoekom sit julle so gedurig vas? Het hierdie keer vir wie kwaad gemaak? Hy vir jou of jy vir hom? Sy het jou oorgenooi na haar plek toe. Sy wil my 'n paar mediese joernale wys, dis al. Dis wat dokter sê in plaas van let me show you my etchings. Hoekom dink Jock jy die polisie op rig sit? Weet jy, dalk het hy jou net probeer toets. Hy is my baie seker oor sy saak geklaai. Daai was 'n werkslaring. Ons sou gisterand uitgemaai moes ver. Maar as hy gewerk het, was dit nie by ongeval nie. Stuur hom in sy myn. Hy het mos niks aan Daddy gedoen nie. Ek het hom gevra om my op te kyk en jou nie seer te maak nie. Daddy is welkom om te ignore, maar as ek wil hom sien for whatever reason sal ek. Dankie dat jy gekom het. Waarmee kan ek help? Het jy weer 'n lyk waarvan jy ontslaan moet raak?